Goeiedag julle, ek is die pastoor van Sasolburgfontein gemeente. Ek wil graag hier aan die einde van 2020 en die begin van 2021 vir julle sê dat ons as familie en 'n gemeente vir elkeen van julle die Here se rykste seën toebid vir die nuwe jaar. En mag hierdie jaar wat voorlê vir elkeen van ons ook 'n jaar wees waar ons die Here se teenwoordigheid beleef en dat ons ook ervaar dat hy ons seën en dat hy ons gebruik in die wêreld waar ons leef. Baie mense verwys na 2021 as grondpadjaar. Ons almal het die vreemdheid en die ingewikkeldheid van 2020 in ons eie lyf en ons eie vel gevoel. Maar ons weet nie wat die toekoms vir ons inhou nie. Maar die ding wat seker staan, is dat die Here by ons is. Maak nie saak wat met ons gebeur en wat die toekoms vir ons inhou nie. Vandag gaan ons met mekaar gesels oor hoe die Here belewennisse uit ons verlede uitgebruik om ons toe te rus en sterk te maak vir die toekoms. Ons kyk terug na 2020 toe, maar ons kyk ook vorentoe na 2021. En soms gebruik die Here selfs slegte belewennisse en belewennisse wat ons eintlik straks sou vergeet om ons meer bekwam te maak vir die toekoms wat voor ons lê. Die groot kerkhervormer Johannes Calvin het gesê, om God opreg te aanbid, moet ons begin deur na sy stem te luister en te doen wat hy vir ons sê. En mag elkeen van ons ook in hierdie jaar wat voorlê regtig na die stem van die Here luister en ook reageer op die opdragte wat die Here vir ons gee. Ons gaan vandag stil staan by die lewe van koning Dawid. Ons lees vir die eerste keer van koning Dawid in 1 Samuel 16, waar die Here met die profeet Samuel in gesprek is. En Samuel is in 'n moedelose situasie, want die volk het gevra vir 'n koning, die Here het vir hulle koning gegee met die naam van Saul, maar dinge het van daar af net afdraande geloop. Saul het droog gemaak, die volk het droog gemaak en Samuel het baie seë gekry. Dan vra die Here vir die profeet Samuel 'n vraag. En dit is 'n vraag wat ons oor onsself ook baie keer moet vra. Want die Here vra vir Samuel die volgende: hoe lank gaan jy nog oor Saul tree nadat ek hom as koning van Israel verwerp het? Mens kan hier sien dat Samuel eintlik in die modder van die lewe vasgesit het. Dinge het nie uitgewerk soos hy gehoop het en hy sit met sy seer en sy seer hou hom vas en hy treur daaroor. En die Here kom by hom en sê vir hom: Samuel, hoe lank wil jy nog in hierdie modder rondploeter? En miskien is dit 'n vraag wat die Here vir my en vir jou ook vra, want in 2020 het almal van ons dinge verloor. En ons kan 2021 ook ingaan met 'n gevoel van ons is armer af as wat ons voorheen was. Ons het meer verloor en dinge het nie vir ons goed uitgewerk nie. En dan sê die Here vir Samuel die volgende woorde: hoekom treur jy nog oor die dinge van die verlede? Hoekom laat jy toe dat jy nog steeds in die modder van die verlede vassit? Kyk vorentoe, ek het 'n nuwe plan. En dan vertel die Here vir Samuel wat is die nuwe plan. Daar in Bethlehem waar Jesus ook later gebore sou word, is daar 'n man met die naam Isaai. En hy het seuns. En tussen sy seuns sien ek vir my 'n nuwe koning. Ek wil hê jy moet soontoe gaan en een van sy seuns as koning salf. Wanneer Samuel dan daar in Bethlehem in die huis van Isaai is en hy ontmoet Isaai se eerste seun, trek sy eerste seun Eliab baie op Saul. Hulle was groot geweest, hulle was lang mense, hulle het 'n indrukwekkende voorkoms gehad en onmiddellik dink Samuel, die oudste seun is die seun wat deur God gesalf sal word as koning. Die interessante is, die Here sê egter vir Samuel, dit is nie Eliab wat my keuse is as koning nie. En dan sê die Here hierdie belangrike woorde: die mens kyk na die uiterlike, maar die Here kyk na die innerlike. En is dit nie 'n belangrike lewensles ook nie? Ons is baie keer so vasgevang oor die dinge wat ons kan sien, oor geld en voorkoms en gesondheid, terwyl die Here sê, ek kyk verby hierdie dinge, ek kyk na die innerlike, en ek het na die innerlike gekyk, en Eliab is nie my antwoord, is nie my volgende koning nie. So gebeur dit, dat Isaai sy seuns een vir een aan Samuel voorstel, 7 verskillende seuns, en elke keer het die Here dieselfde antwoord: dit is nie die een wat ek gekies het om my volgende koning te wees. Nadat Isaai sy 7de seun aan Samuel voorgestel het, en in die gedeelte kan mens maklik die afleiding maak, dat Isaai net 7 seuns gehad het, kyk Samuel na Isaai en sê vir hom: is dit al jou seuns hierdie? So asof die antwoord wat Isaai vir hom gegee het, nie die volmaakte antwoord is nie. Hy het vir hom 7 oplossings gegee, maar die Here het vir Samuel gesê, hier is iets anders. En weet julle, dit sê vir ons dat Samuel baie nou saam met die Here gestap het. En miskien het jy al hierdie belewenis gehad, dat as jy iets moet doen, en mense sit 'n paar opsies voor jou neer, en jy kyk na die opsies, en jy sê vir jouself, nie een van die opsies wat die mense voor my neergesit het, is die opsie of die plan wat God vir my lewe het nie.
En dis presies dieselfde gedagte wat Samuel hier gehad het. Die Here het vir hom gesê, gaan salf een van Isaai se seuns as koning. Hy het 7 seuns ontmoet, en hy het geweet, die Here se plan is nie een van hierdie 7 seuns nie. En dan kom hy na Isaai toe en sê, maar dit kan mos onmoontlik nie al jou seuns hierdie wees nie. Daar moet iets anders wees. En as jy in die doodloopstraat is, wil ek dalk dit vir jou sê, die Here het 'n ander plan vir jou lewe as wat mense vir jou gee. Die Here se plan en mense se planne is baie keer radikaal anders van mekaar. En dan antwoord Isaai hom, want hy het ons nog die 8ste seun, maar hy het nie aan sy 8ste seun gedink nie. Die jongste is nog oor, maar hy pas nou skape op. Daar's 'n paar dinge wat ons uit hierdie antwoord van Isaai kan leer. Die eerste een is, dat sy seun Dawid was nie in sy voorkop gewees. Hy het nie jouself aangebied om te dink aan Dawid nie. En tweedens, is iemand wat 'n herder was in daai tyd, iemand wat baie tyd alleen spandeer het. Een van die woorde van 2020 was die woord sosiale distansing, of in Afrikaans sosiale distansiering. En in hierdie geval het 'n herder beide fisiese en sosiale distansiering beleef, want hy was daar gewees, hy was ver van sy familie af, hy was ver van sy vriende af, hy het alleen geëet, hy het alleen geleef, hy het nie mense gehad wat met hom kon kommunikeer nie. Dit was 'n eensame lewe gewees. Baie, soos wat baie van ons beleef het nou hier in 2020, met die Grendelstaat en met die isolasie wat ons beleef het. Maar die Here is nie ver van Dawid af nie, hy is nie ver van jou en my af nie. Ander mense kan miskien dink dat herders minderwaardige mense is, maar die Here het 'n plan met herders. Julle sal onthou dat die Here met Moses 'n plan gehad het. Hy daar by die berg Horeb het hy sy skoonpa Jethro se kleinvee opgepas en die Here het vir hom gesê, kom, ek het 'n plan met jou lewe. Hy het met hom gepraat deur die brandende braambos. In hierdie geval ook praat die Here met Dawid terwyl hy daar op sy eie is, terwyl hy 'n herder is. In die Kersboodskap lees ons ook in Matteus hoofstuk 2, daar waar die geboorte van Jesus aangekondig word, dat God na Jesus verwys as die herder van Israel. So herder is in God se oë 'n belangrike rol. Hoor wat lees ons in Matteus 2 vers 6. Uit jou sal 'n leier voorkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. En Jesus is hierdie herder. Hy is die herder van die volk Israel. En die vraag is hy die herder van my en van jou lewe? En God het vir Dawid geroep om die herder te wees van sy volk. En so roep die Here elkeen van ons op, om in hierdie jaar wat voorlê iets kosbaar en spesiaal te doen. En dan is Samuel hoor, daar's 'n 8ste seun. Dan sê hy vir Isaai, stop. Ons gaan nie eet voor hy nie teenwoordig is nie, laat roep hom. Want ons gaan nie die feesmaal hou voor hy nie hier is nie. En daar's iets baie simbolies in hierdie gedagte van Samuel om die ete te stop. Want mens stop die ete vir wie? Jy stop die ete vir die eregas. In hierdie gedeelte sien ons dan hoe die Here Dawid se situasie in die samelewing verander. Hoe hy sy situasie in die familie verander. Hy's 'n randfiguur. En skielik word hy die eregas. Hy's die herder en skielik gaan hy die koning word. En dis die kosbare daarvan is as die Here dan met ons praat, dan verander hy ons lewens. Een van die bekendste psalms wat Dawid geskryf het, is seker Psalm 23. In vers 1 van Psalm 23 sê hy, die Here is my herder. Hy het geleer, hy weet presies wat is 'n herder. Hy is die herder van die kudde, hy is die herder van die volk Israel, maar hy sê as ek na myself kyk, dan is die Here my herder. En dan gaan hy verder in vers 5 van Psalm 23, dan sê hy, die Here ontvang my soos 'n eregas. En dis presies wat hier met hom gebeur het in sy pa se huis. Samuel het vir hom die geleentheid gegee om skielik die eregas te word in sy pa se huis. Dan gaan vers 5 van Psalm 23 verder, die ou vertaling sê, hy maak my hoof vet met olie. Dis presies wat hier gebeur het. Die Here sê vir Samuel, toe hy in Dawid se oë kyk, hierdie is die een wat ek salf. Hierdie is my volgende koning. En dan vat daai olie wat jy by jou het, en gooi dit op sy kop uit, maak sy hoof vet met olie. In die Ou Testament was, om iemand te salf, het 'n paar betekenisse gehad. Die eerste was dit gewees dat God by jou was. En die Here was by Dawid gewees. En tweedens was dit ook wanneer iemand 'n nuwe pos of 'n nuwe verantwoordelikheid aangeneem. Dawid het die nuwe verantwoordelikheid aangeneem, dat hy nou die koning van Israel is, dat hy God se een is, wat hy uitgekies het, om hier op aarde sy verteenwoordiger te wees. En dis dan wonderlik nie, dat ons kan sê die Here maak ons hoof vet met olie. Hy salf ons met sy teenwoordigheid, maar hy gee vir ons ook geleenthede in die nuwe jaar.
En mag julle ook ervaar dat die Here vir julle geleenthede gee. In vers 13 lees ons, net nadat Samuel vir Dawid gesalf het, die Gees van die Here het van daardie dag af kragtig in Dawid gewerk. Mag dit ook so wees vir my en jou lewe, dat as ons die teenwoordigheid van die Here beleef, dat ons gaan sê, die Here werk ook kragtig in ons lewens in hierdie jaar wat voorlê. Want baie keer wil ons net goed ontvang, maar die Here sê, ek wil ook deur jou iets doen, en ek wil kragtige dinge deur jou doen. In 1 Samuel 16 vers 18 word daar 'n getuigskrif van Dawid gegee, en iemand sê die volgende, die Here is by hom. En ek wil vandag dieselfde woorde vir elkeen van ons gee, en sê in die jaar wat voorlê, sal die Here by ons wees. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan sien dat as ons terugkyk, dat U die dinge in ons verlede kan gebruik om ons toe te rus en sterker te maak vir die toekoms. En Here, 2020 was 'n vreemde jaar, dit was 'n uitdagende jaar geweest. Here, baie dankie dat ons geestelik kon groei. Dankie dat soveel van ons deur elektroniese media toegang gekry het om U woord so gereeld te hoor. Woorde wat ons gehelp het om ons lewens te verander. Soveel mense ook wat tot bekering gekom het in hierdie afgelope jaar. En as ons vorentoe kyk na 2021, dan weet ons, Here, U is reeds daar. U hou ons vas. U maak ons hoof vet met olie. U gee vir ons die belofte dat die Heilige Gees kragtig deur ons sal werk. En Here, U gee vir elkeen van ons 'n stuk verantwoordelikheid in ons hande om U naam groot te maak. Here, seën ons en gebruik ons. Amen. Mag elkeen van julle in die jaar wat voorlê die seën en die teenwoordigheid van die Here beleef. En mag ons ook ervaar dat die Heilige Gees kragtig deur ons werk. En mag elkeen van ons die naam van die Here groot maak in alles wat ons doen.